Goeie musiekmaats en welkom by ons eerste teorie les. Hierdie video gaan vir jou 'n bietjie leer oor die verskillende soorte nootjies wat jy kry en hoe jy hulle gaan tel. Nou goed, die heel eerste ding wat ons moet weet is hoe om in ons ritmetaal te praat. En hierdie ritmetaal is baie soos die tonale taal, die French solfège system van do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Dit is baie dieselfde, maar hy praat nou van ritmes. En wat is ritme? Ritme is eintlik nou maar net wanneer jy klank hoor in tyd. Nou goed, kom ons praat oor die eerste drie basiese soorte noottypes wat jy kry. Die eerste enetjie waarvan ek wil praat is 'n heelnoot. Hy is die heel maklikste enetjie om te teken. Hy lyk net soos 'n ronde ou eiertjie. Ons gaan hom wys net so as 'n oop nootjie. Hy het geen steeltjie nie. Hy ta. Dit is jou heelnoot. So kom ons doen gou-gou enetjie van hulle saam. Ready in. Ta. Dit is jou heelnoot. Hy is oop en hy het geen steeltjie nie. Goed. 'N Ander naampie vir hom is 'n ouma grootjie noot. Ouma grootjie of oupa grootjie, want dit tel ons nou 4. Oupa grootjie. Nadat oupa grootjie en ouma grootjie die grootste ritme gekry het, gaan ons hulle bietjie opbreek in twee kleiner nootjies. Jou halfnoot en 'n halfnoot is ook oop. Hy's nie ingekleur nie, maar hy het 'n steeltjie by. Hy het 'n steeltjie by. Jy kan van onder af kom of van bo af kom. Die steeltjie self is nie belangrik nie, maar die oop koppie is belangrik. So jou tweede soort nootjie, jou halfnootjie lyk so. Hy het 2 tellings. As ons hom vir onsself moet uitpuls, lyk dit so. Ta. 1 2. Moet jy nog 'n bietjie saam. Ta. En wat is die volgende mensie wat jy kry in jou familieboom na ouma grootjie? En oupa grootjie is ouma of oupa. Ouma, 2 beats. Oupa, 2 beats. Goed, nou dit is jou halfnoot, want ons het 'n heelnoot gevat en ons het hom in die helfte gebreek om 2 helftes te kry. Wat is die helfte van 4? 2 en 2. So, ons heelnoot het 4 beats. Ta. Ons halfnoot het 2. Ta. As ons hulle nog kleiner wil maak, dan gaan ons daai helfte nog verder deel. Nou wat is 2 gedeel deur 2? 1 en 1. Dan kry ons 4 kwarte. Hulle lyk so. Dis 'n ingekleurde nootjie met 'n steeltjie. Hierdie kwart nootjie het net 1 beat. Ta. Kom ons maak gou nog enetjie saam. Ta. Wat kry jy na ouma en oupa in die familieboom? Ma. Pa. En as jy 4 opgedeel het in 2, kry jy 2 twee's. Wat kry ons as ons nou 2 opdeel in 2? 2 keer. 1, 1, 1, 1. Dit is 4 kwart nootjies. Jy het jou hele appel gehad. Jy sny hom in 2 helftes. Sny elke helfte weer in 2. 1, 1, 1, 1. 4 kwart nootjies. 4 kwart gaan in die 1 heel in. So dit is ons heel eerste ritme les. Kom ons kyk of ons enetjie kan tel van elke groepie sonder om te stop. So ons gaan begin by 1, 2, 3, 4. Dan het ons 1, 2, 1, 2, 1, 1, 1, 1. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Baie mooi. So jy het nou geleer in hierdie les, wat is 'n heelnoot? Wat 4 tellings tel. Ouma grootjie noot of oupa grootjie noot. Wat is 'n halfnoot? Hulle tel 2 tellingjies uit 'n steeltjie en hy's nie ingekleur nie met 'n kleiner koppie, 'n ouma of 'n oupa noot wat 2 tel en ons noem hom in musiek 'n halfnoot, né? Nee, dit is 'n helfte van 'n heel. As ons dit verder opsplit in kleiner beats. Ta, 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 ta. Kry ons ma of pa. Ma, ma of pa. Pa. En hulle tel maar net enetjie elk. Dit is 'n kwart
noot. In Engels noem ons dit 'n quaver. Dankie, dit was jou eerste les oor musiektheorie en hoe lank nootwaardes is van verskillende instrumente se note. Sien julle in die volgende les.